Vir meer inligting gaan na atkvoorde.co.za. Welkom terug by ons laaste episode van Tips en Tricks saam met Simone en François. Ons is hartseer om ons avontuur met die ATKV af te sluit en vir Tannie Bessie te moet groet. Maar moenie kommer nie, ons beplan reeds ons volgende trippie en dis hoe ons dit doen. Eerstens moet jy besluit watter tipe kampervaring jy in gedagte het. En van wat se aktiwiteite jy hou. Hou jy van avontuurlustige aktiwiteite of net om langs die swembad te lê? Hier by die ATKV is al baie opsies. Dan moet jy natuurlik besluit hoe jy wil bly. Ja. Wil jy kamp? Wil jy in jou karavaan bly? Of natuurlik luxe akkommodasie? Nie dat kamp nie luxe is nie. Stap jy daarom met iets weg hierso? Ja, wel. Aan sekere plek kry jy baie. Dit is geleidelik en die kole hou. Waarvoor was dit? Bietjie sout. Gaan jy dit regtig gebruik? Ek het dit self gebou. Onthou ook om vroegtydig jou slaapplek te bespreek by ATKV, online, telefonies of per e-pos. Ja, en onthou ons tips en tricks. Right, wildsvleis is amper so taai soos ek. Maar elke taai oukie het 'n sagte kant. Gerry, vandag doen ons kudu fillet en kudu wors. Maar om jou kudu fillet lekker sag te kry, marineer hom in die drie bekende bestanddele. Of yoghurt, karnmelk of kook. Los hem dan voor 24 uur in die marinade om hem lekker zacht te krijgen. Haal dan uit en braai direct. Gerry, ik wil net voor jou baie dankie sê van Impala dat jullie ons geborg het vir hierdie 12 episodes. Moenie worry nie, ek het hier die een. Vatsa. Dit glad nie so moeilik soos wat dit lyk nie. Cheers. Fransje, het lyk vir my of jy nou omtrent 'n kampvegter vir kamp geraak het. En jy het ten minste leer vuur maak. Ek kon nog altyd vuur maak. Dankie aan al die kykers wat weekliks ingeskakel het. En as jy 'n volgende vakansie of avontuur beplan, gebruik gerus ons tips en tricks om 'n boebaaskamper te raak. Vir meer inligting gaan na atkvoorde.co.za.